berge, diepe dale, stormwinde, is die tale wat lees, daar moet de God wees. Goeiemôre liefste SA gemeentelid. Ons is bezig met ons reeks oor Daniël, genaamd SA gemeente, die nummer 1 netwerk vir jou en my lewe. Ons allemaal besef hoe belangrijk en kritisch belangrijk netwerken is voor ons leven en voor ons bestaan. Jouw werksnetwerk het nie noodwendig net betekenis vir jou huidige pos nie, maar het ook een rol gespeeld in hoe jij hier gekom het en waarin jij dalk op pad is. Jou en my sociale netwerk is amper nog meer belangrijk. Dit maak seker jy het die nodige ondersteuning om elke dag te kan functioneren. Jou familie, jou vrienden, hulle wat die bron en die kracht van jou batterije is wat gelaai word, waar jy leiding en wijsheid ontvang, maar ook vreugde en genot ervaar om je leven met een ander perspectief te kan sien en te kan leef. Voor baie van ons is SA gemeente een deel van hierdie sociale netwerk, maar het bly alhoewel ons geestelike netwerk, die plek waar ons God ontmoet, vir mekaar bid en deelneem daaraan om die Here te dien en mekaar te bedien, en toe te ris. Ja, ons gemeente is vir my sekerlik een van die belangrikste netwerke in my lewe, vandat ek hier aangekom het in 2004. Want hier bou ek en jy nie net 'n geloofsgemeenskap nie, maar leef ons ook saam met ander gelowiges op 'n pad en groei ons in ons verantwoordelikheid teenoor mekaar en teenoor God. Ja, deur die voortdurende ondersteuning, onderrig, toewyding van ons gemeente ervaar ek en jy hoe ons geloofsgemeenskap een veilige ruimte word, waar ons Godse wil kan onderzoek, en ons levens daarin kan meet, en daar volgens rig. Ja, ons gemeente is waar ek gevul en toegerus word, om my geloof in een gebroken wereld te leef en te gaan deel. Ons reeks oor Daniël fokus juist hierop. Die vorige preek het gehandel oor Daniël 4 en Daniël 5, met een fokus op Godse hand, en sy vinger wat op Belsasar se muur geskryf het, getel, geweeg, verdeel. En ons het gesê, ons hand help ons om nader aan God te wees, om te groei in ons verhouding met hom. Eerstens is het ons duim, duim wat ons vertroue in God verteenwoordig, en dan ons wysvinger, wat wys daarna dat ons baie spesifiek in gebed moet optree en ons verhouding met God moet bou daardeur. Ons lang of middelvinger sê dat ons moet opstaan vir Godse geregtigheid, op een mooi manier, soos wat Daniël en sy vriende dit deurlopend doen. Ons ringvinger dui op die verbintenis wat ek en jy met God het, en dat ons moet werk daarin, soos ons werk aan ons huwelike, elke dag en elke jaar. En dan natuurlijk ons kleinvinger, piepie in die kooi of die pinkie, soos baie van ons dit noem, wat ons herinner dat ons verhouding tot God moet ken. Ons moet nederig wees voor die almagtige God van hemel en aarde van alle tye. En ek wil jou aanmoedig gaan luister gerus na die hele preek op die skakel of net in die vorige week op YouTube. En ek wil jou ook aanmoedig gaan luister na al die online preke voor dit, wat mooi in volgorde is. Maar die groot fokus bly steeds dat ek en jy saam by die erediens by mekaar kom en as gemeente rondom God se woord byeenkom. Voor ons vandag dan verder gaan, kom ons sluit die oë en kom ons bid saam. Heere ons almagtige God en Vader, ons dankie dat ons in U naam by mekaar kan wees, op hierdie manier. Ons dankie vir ons gemeente en die eredienste waar ons by mekaar kan kom en mekaar kan versterk en U naam kan loof en prys. Ja Heere, dis 'n voorreg om as kinders in U naam byeen te kan kom. Dis 'n voorreg om dit te kan doen, in die taal wat ons lief het. Heere, ons wil vir vanoggend dank en loof, dat ons dit kan doen, sonder dat ons onderdruk word. Dankie vir die woord, waardeur u ons rig, van Daniël se tye af, in die moeilike, en in die makliker tye. En ons wil vra dan vanoggend, Heere, spreek tot ons elkeen, in hierdie additionele gedagtes rondom Daniël 4 en 5, help ons om te verstaan, en help ons om te sien en te hoor waartoe U ons roep. Ons bid dit nie omdat ons het verdien nie, maar alleen in Jesus ons Here en Verlosser se naam alleen. Amen.
Hierdie boodskap vanoggend is gemik daarop om jou met 'n paar addisionele gedagtes te laat oor hoofstukke 4 en hoofstukke 5 van die verhaal daar van Daniël wat ons verlede week oor gepreek het. En ons gaan dit doen aan die hand van 3 dele. Baie eenvoudig, gaan ons kyk na Daniël 4, ons gaan kyk na Daniël 5 en dan vra ons die vraag oor die boodskap wat dit aan jou en aan my wil kommunikeer. Daniël 4 handel oor Nebukadneser, sy hoogmoed, sy vernedering en dan die uiteindelike herstel van hierdie magtige koning. Dit vertel hoe hierdie Babyloniese koning wat deur sy mag en rykdom verlei is, dat hy gedink het hy is onaantastbaar. En dan gee God aan hom 'n droom, 'n waarskuwing, dat hierdie groot boom wat Nebukadneser is, uiteindelik omgekap sal word. En Daniël dan met sy gawe om drome uit te lê, kom verduidelik aan Nebukadneser wat hierdie droom beteken. Die boom stel vir Nebukadneser voor en dat God self hom sal verneder, totdat hy erken dat God alleen die ware koning is, soos hoofstuk 4 vers 25 ons sê. En die waarskuwing was duidelik, maar Nebukadneser het nie verander nie. En sy hoogmoed het gelei tot sy vernedering. Hy het soos 'n dier in die veld geword, weg van mense en sonder enige status. Die vorm of die formaat waarin hoofstuk 4 geskryf is, help jou en my om te sien en te verstaan wat die skrywer eintlik wil beklemtoon. Dit begin met, kom ons noem dit deel A, wat die inleiding tot die brief is, en dan deel B, wat addisionele informasie is. Dit gee ons agtergrond inligting tot voorbereiding vir jou en my van die verhaal. En dan deel C, wat gaan oor die droom van Nebukadneser. En dan begin ons weer terugspeel na A toe. Ons kan sê C1 gaan oor die uitleg van Nebukadneser se droom. En dan B1 sluit weer aan met addisionele inligting oor die vervulling van die droom, wat by die eerste addisionele inligting by B aansluit. En dan A1 is die slot, wat weer aansluit by die inleiding. Die verhaal se struktuur wys duidelik die probleem uit. Soos die middelpunt op 'n dartbord, Nebukadneser se hoë dink van homself, sy hoogmoed, die vernedering en dan die moontlike herstel wat vir hom voorlê. Die saak wat dit alles alhoewel aan mekaar bind en aan mekaar weef en hou, is eenvoudig. Alles is in die hand van die Allerhoogste God. Hy het mag oor die koninkryke op die aarde en hy gee dit aan wie hy wil. Hoofstuk 4 vers 17, 25 en dan vers 37 sê dit vir jou en my. En daarom is Nebukadneser se belydenis in hoofstuk 4 vers 34 tot 35 so duidelik. Maar aan die einde van daardie dae het ek Nebukadneser my oë na die hemel opgeslaan en my verstand het na my teruggekeer. En ek het die Allerhoogste geloof en hom wat ewig lewe geprys en geëer, want sy heerskappy is die ewige heerskappy en sy koninkryk duur van geslag tot geslag en al die bewoners van die hele aarde word geag as niks nie. En hy handel volgens sy wil met die leer van die hemel en met die bewoners van die aarde. En daar is niemand wat sy hand kan afslaan of vir hom kan sê, wat doen u nie? Hier is dieselfde Nebukadneser wat in hoofstuk 3 gesê het vir die 3 vriende in die vuuroond, en watter God sal julle uit my hand kan red. Hierdie verhaal beklemtoon die mens, konings en gewone mense, mans en vrouens, gelowiges en ongelowiges se nietigheid en nederigheid voor God se almag. God regeer oor alle koninkryke en magte en geen mens kan roem sonder om sy soewereiniteit te erken nie. Nebukadneser moes deur vernedering leer dat God die enigste een is wat regeer. Hy is die enigste een wat lewe gee en hy is die enigste een wat die geskiedenis beheer. Nebukadneser se les herinner jou en my dat ons roem en sukses nie van ons eie werke afkom nie, maar deur God se genade en mag aan ons gegee word. Ons word hier aangemoedig om God te eer en ons eie lewens in sy hande te plaas. Dan gaan ons na deel 2 toe, hoofstuk 5 sluit hierby aan, die skrif aan die muur.
In Daniël 5 lees ons van Belsasar, Nebukadnezar's opvolger, wat diezelfde hoogmoedige pad volg. Die gedeelte het eindelijk vier baie eenvoudige bouwstenen. Die koning wordt met een vreemde verschijnsel geconfronteerd. Tijdens een groot feest gebruik hy die heilige bekers uit die tempel vir sy eie plezier en genot, en hy aanbid aan ander gode. En terwijl die feest aan die gang is, verskyn daar een hand wat woorde op die muur skryf. Mene, mene, tekel, ufar, sien, soos die 53 vertaling van sê. Vertaal sê dit getel, geweeg, verdeel. En dan is daar die tweede deel waar die uitleers nie in staat is om hier die boodskap te interpreteer nie. En dan roep hulle vir Daniël in deel 3 en dan kom hy en doen wat hulle nie kan doen nie. Die koning hing onthou wat met Nebukadnezar gebeur het, maar Belsasar onthou dit nie. Hierdie woorde beteken dat Belsasar se tyd verby is, dat hy geweeg en te lig bevind is, en dat sy koninkryk verdeel sal word. En Daniël waarsku dan vir Belsasar en herinner hom aan Nebukadnezar se verhaal, maar Belsasar het geen berou nie. Hy leer nie uit Nebukadnezar se fout nie. Die skrif aan die muur kondig sy dood en die einde van sy heerskappy aan. Daniël word aangestel in 'n vername pos. Soos met al die ander verhale, verhef God hom en gee God hom prys eintlik vir sy gehoorsaamheid. Hierdie verhaal is 'n dramatiese herinnering vir jou en my dat God ons dade sien en dat ons self aan sy oordeel moet onderwerp wees. Ja, ons moet op God vertrou. Dit wil illustreer dat wanneer ons God minag en sy waarskuwings ignoreer, ons lewens vinnig 'n draai kan maak. Soms vinnig in duie stort, maar wanneer ons hom erken en in gehoorsaamheid leef, dat God na ons sal omsien. Belsasar se vernietiging is 'n skerp les oor wat gebeur wanneer ons God se waarskuwings miskyk, verontagsaam en aanhou om in hoogmoed en in selfsug te leef. Ons moet soek na God se wil, ons moet roep na God se wysheid om die skrif aan die muur in ons eie lewens te herken, om regstellings te maak voordat dit moontlik te laat is. Dan kom ons by die derde deel. Wat is die boodskap, die skrif aan die muur aan jou en my lewens? Wat beteken dit vir jou en vir my? God se hand het die skrywer van Daniël gelei om hierdie verhaal en hierdie vriende se reis op te skryf, sodat hy deur sy woorde in ons lewens vandag ons kan herinner aan die foute van die verlede. Maar dat ek en jy ook bemoedig kan word deur God se almag bemoeienis en liefde vir sy kinders. Dat God het met sy regterhand sy seun Jesus Christus mense kom aanraak en genees. Ons Here is se hande wat vir ons deurboor is, het ons kom vergeef en vul met sy onvoorwaardelike liefde. En God het met sy vinger van sy seun ons kom kies en kom roep om te deel in die feestmaal wat hy vir ons gaan voorberei. God se hand en vinger verskyn ook aan ons vandag en skryf self in jou hart en op jou lewensmuur. Hy skryf: ek is die almagtige God van hemel en aarde. Jy is myne, ek het jou geweeg en gevorm, ek het jou geroep by die naam, ek skryf jou naam in die boek van die lewe. Ek stuur, bestuur en beskik ook vir jou. Ek wil jou gebruik in elke facet van jou lewe, sodat almal kan sien en my sal erken, dat almal my hand sal sien en my skrif sal lees en my woord sal hoor en sal volg, sodat elke tong sal bely en elke hart sal juig en elke lewe sal getuig, Jesus Christus is die Heer. Ja, God wys jou en my vandag wat om te doen. Erken God, vind en vestig jouself in hom soos Daniël. David Kinneman en Mark Matlock verduidelik in hulle boek dat Daniël sy roeping gesien het as deel van sy identiteit in God. Hy het God se stem gehoor
en nooit sy geloof een kant toe geskuif nie, selfs al was hy in een Babyloniese context. So baie keer bevind ek en jy ons in moeilike omstandighede. In die tye wanneer ons juist aan God moet vashou, probeer ons navigeer en probeer ons ons eie kragte en gedagtes volg. Maar Kinneman en Matlock beskryf Daniëlse rol anderste. Hulle beskryf het met de term van vocational discipleship. En hulle wil ons herinner daaraan dat die waarde van ons werk en loopbaan as 'n roeping van God waarin ons hom moet erken. In steede daarvan dat ek en jy ons eie kracht en gedagtes volg, dat ons moet sien dat alles wat op ons pad gebeur, in ons leven en by die werk, uit Gods hand moet kom, en dat ons op hom moet vertrou. Daniël het 'n posisie van invloed gehad, nie om homself te verhef nie, maar om Godse wil uit te leef. In 'n heidense koninkryk, hy het Godse hand gesien in alles wat hy gedoen het, en hy het sy werk as disipelskap beleef. So kan ek en jy ook. In ons moderne wêreld en werksplek is dit maklik om ons geloof en werk te skei, om alles te kompartmentaliseer. Maar vocational discipleship vra jou en my om Godse wil ook in ons werk te soek. In elke aspek van ons lewe. Dit roep ons op om sy koninkryk te vestig oral waar ons gaan, ook by die werk. Soos Daniël ons wys, beteken 'n volgehoue verhouding met God, dat ons God moet erken, en dat ons sy liefde, genade en geregtigheid moet verteenwoordig in hierdie wêreld. Ons moet Godse waardes in ons werk uitleef, dit moet sigbaar wees in ons verhouding en ons handelinge, sodat ons in alle areas in ons lewe in gehoorsaamheid in God sal wandel. Die woorde van Daniël 4 en 5 word ook aan jou en my gestel. Getel, geweeg, verdeel. Net soos die skrif aan die muur vir Belsasar het teken was, is dit ook vir jou en my. Die vraag sal hoewel anders en dalk meer eenvoudig. Verstaan ons die woorde? Gaan ons leer uit die lesse van die verlede en wat vind ek en jy in Godse woord? En wanneer ons lewensdae getel word, wat vind God daarin? Tel dit op en wys dit die vinger na God, of trek dit af en wys dit die vinger na onsself? Wanneer ons lewens geweeg word, dra ons die swaarste aan ons vrese, laste en bekommernisse van hierdie lewe. Of vertrou jy God en weeg sy genade en sy liefde en verlossing die swaarste in jou lewe? En wanneer mense na ons lewens kyk, is dit vir hulle duidelik om te sien, jou lewe is geanker in die enigste ware hemelse koning en sy koninkryk. Daniël het geleef met 'n diep bewussyn van Godse betrokkenheid in sy lewe en het elke geleentheid gebruik om God te eer, selfs in 'n vyandige omgewing. Mag ons soos Daniël lewe, wat God erken in alles wat ons doen, en hom ons nommer 1 fokus maak, selfs in die gesig van uitdagings. En mag elkeen van ons hier vandag opnuut die waarde sien, hoor, besef, erken van God en sy kerk, wat mekaar bystaan, ondersteun, toerus. Ja, wat besef dat SA gemeente ons nommer 1 netwerk is vir ons geestelike lewe, emosionele lewe en ons fisiese lewens bestaan. Terwyl ons net so sit, kom ons sluit die oë. Here God, ons almagtige koning, ons kom voor U in nederigheid en erken dat U die enigste is wat regeer en beheer. Dankie vir die lesse uit Daniël se lewe wat ons wys hoe om getrou te bly en U in alle dinge te eer, in alle dinge te sien, te hoor en te verstaan. Help ons om soos Daniël te leef, met ons werk en ons dade, as getuienis van U liefde en U koninkryk, Here. Gee ons wysheid om U stem te hoor
en die skrif aan die muur in ons eie levens raak te zien en te verstaan. Mag ons in alles U naam groot maak en ons levens in U hande vertrou. Lei ons, Here, zodat ons U eerste stel en ons roeping met getrouheid uitleef. Amen. Dankie dat jij ook vandaag ingeskakel het. Ek wil jou aanmoedig, als jij een bijdrage wil maken of deel wil worden van ons gemeente, die financiële bijdrage zal net hierna volg, maar dan is daar verskeie maniere hoe jij betrokken kan wees bij ons gemeente. Hoe je kan inskakel in hierdie netwerk. Die kritische punt van een netwerk is juist daarin dat al die verschillende touwtjies aan elkaar vastgebind is. En ik wil jou uitnooi, kom maak jezelf vast aan hierdie gemeente in ons netwerk en kom word deel daarvan. Mag jij die seën van die Here ontvang vandaag en mag jij werkelijk waar beleef dat God met jou is in elke oomblik en elke facet van jou leven. En mag jij werkelijk waar, soos Daniel, die kracht daarin zien om hom te ken en hom te eer in alles wat jy doen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly van nou af tot in ewigheid. Amen. Dank je dat je vandaag ingeskakeld hebt. En ik zie uit om je volgende keer weer de eredienst te zien. Tot volgende keer. Tot ziens.